nuwe bulle. Die ref het ons weer verkulle. Almal sê ons is nou weer nulle. O, my liewe, liewe bulle. Van Rensburg, toi note van jou is skeef soos die stommers laaste skop in die semifinal. Stop het nou. Ek is besig om te oefen. Ek het 'n wetenskap teen Bierman verloor, so nou moet ek by die robot gaan staan in my G-string en blou bolletjies sing. Bierman's 'n gat, man. Dit kom nou van 'n ou wat heeldag agter 'n naaimasjien sit en lappies aan mekaar werk. Hy kyk dan nie eens rugby nie. Nou wat moet ek doen? 'N Deal is 'n deal. Daar's geen deal nie. Jy het genoeg die laaste rukkie in hom vergat op social media en 'n G-string. Los daai eede vir die stommers en die wat cheerleaders. As ek nou uit chicken, gaan ek nooit die einde hiervan hoor nie. Dan is dit nou maar so. My pa het altyd sê, daar's net een fout in die lewe en dit is as jy voortkoop. Die res is alles lesse. Jy's reg. Sal my leer om nie weer so arrogant te wees voor 'n game nie. Niemand sal my weer in 'n G-string sien nie. Nie eers Bierman nie. Jy moet onthou, jy's 'n Toyota man en Toyotas en G-strings loop nie saam nie. Tensy on jou car seat lê. Ons doen dit as liefde. Toyota man, en Toyotas en car seats en G-strings gaan nie saam nie. Loop nie saam nie. O my liewe bulle. Baie dankie aan al ons borgers op die QMAN page. Indien jy meer inligting oor hierdie besighede soek, besoek asseblief die caption in elke video.